Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Vrydagoggend. Ons lees uit Johannes 14 vers 27. Vrede laat ek julle na. My vrede gee ek vir julle. Ek gee dit nie vir julle soos die wêreld dit gee nie. Laat julle harte nie ontsteld en bang wees nie. Vriende, ons gaan volgende net hierdie vers lees en ek wil eintlik nie dit verskriklik vir jou preek hieroor of dit vir jou verduidelik eers nie. Ek wil dit eintlik vanoggend vir jou gee as 'n troos en as 'n belofte van die Here Jesus af. Ek weet daar's baie van ons wat vanoggend hierdie vrede nodig het, wat met so baie goeders worstel, dat dit vir jou regtig voel, maar jy het nie hierdie vrede in jou hart nie. En hoor dat dit 'n geskenk, 'n belofte van die Here Jesus is. En ook hierdie troos wanneer hy sê, laat julle harte nie ontsteld en bang wees nie. Want dalk is jou hart bang vanoggend. Dalk is jy ontsteld vanoggend. En vriende, dan is hierdie nie 'n raasboodskap nie. Die Here kom nie na toe jou en sê vanoggend vir jou, nee, jy moenie so voel nie. Nee, die Here kom troos jou. Dis soos 'n pa wat jou kom vashou en sê, my kind, dis oukei. En ek bid vir jou, ek bid dat die Here sy vrede, en dit woord dis mooi, dis sy vrede, né? Iets wat ek en jy maak of doen nie, dis sy vrede wat hy vir jou kom gee. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons hierdie teks mag hê. En Here, ons bid net, ek bid vir elke mens wat hier luister, dat hulle regtig u vrede mag beleef en ervaar. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy baie mooi, mag jy baie geseënde dag hê. Totsiens.